Goeiemorgen, lieve gemeente. Baie welkom bij ons erediens vanoggend. Mag die Heer ook met ons bezig wees, deur sy woord en deur sy gees. Ek en Elmien gaan so een beetje verlof neem. Die volgende vier sondae sal ek nie die erediens lei nie. Ek het een baie goeie vriend van my, dominee Karel van Wyk van Suiderparel, gevra om die erediensten te lei. Een baie begenadigde man wat telkens vanuit een ander hoek die Here se woord bedien en vir my telkens met sy insig en met sy belesenheid ook verras. Ek is seker dat die Here ook vir julle sal sien deur sy woord verkondiging die volgende vier weke. Ek wil ook sommer so lank al vir Karel dankie sê. Dankie Karel vir die moeite wat jy gedoen het en dat jy dadelijk vir ons verwelp. En dan is dit vir oggend ook een hartseer geleentheid, want ons neem afskeid van een baie ou en getrouwe lidmaat Yvonne van een vijver en haar man Johan. Yvonne was vir 42 jaar hier lidmaat en op talle maniere betrokke, ook nou die van ons die gekomme deel van die vrouwendienstbestuur, en ek het vir Almien gevra om namens die vrouwendienst en namens die gemeente ook vir Yvonne en Johan te groet volgend. Goeiemorgen, ek het vir Yvonne gevra om self vir ons ietsie te skryf oor haar gewaarwordings na 42 jaar in die gemeente, en sy sê toe vir my, dit was nie makkelijk nie. Dit voel vir haar asof jy besef, nou in Sink, hulle gaan DV in die komende week Bloemfontein toe trek, en ek gaan nou maar die stukkie lees wat sy vir my gestuur het. Liewe dominee Jaco, Elmien en medelidmate, vir 42 jaar was ek geseend om deel te kon wees van Petersburg gemeenskap. Wonderlike vriende gemaak, saam gewerk en in mekaar se lief en leed gedeel. In hierdie landskap van uiterstes het ek geleer bid en ek glo ek het sterker geword. Dit is 'n baie moeilike en veel eisende periode van die grendeltyd vir ons allemaal. Om nou die skuif te maak is nie makkelijk nie. Johan sê ook baie dankie dat julle hom aanvaar en deel gemaak het van die gemeenskap. Petrusburgse mense is besondere mense. Bid tot God en vir mekaar. Mag ons allemaal in die tyd wat voorlê, ons vertroue in sy almag plaas, opkyk en biddend bly. Dankie vir elkeen wat op 'n manier deel van my lewe geword het en my daardeur verryk het. Die grootste dank aan my hemelse Vader vir soveel genade, Yvonne. En as ek het nou so lees, dan wil ek maar sê, Yvonne, dat ek in die jaar en die bietjie wat ons hier is, het ek veel leer ken as 'n oprechte en 'n echte gelowige wat die liefde van die Here Jesus oral uitlewe waar jy kom. Ek het ook maar so gehoor dat Yvonne ook voorheen diens gedoen het op die vrouwendienstbestuur, en wanneer sy nie op die bestuur was, het sy net so hard gewerk. So Yvonne is een regte staatmaker wat ons verloor. Ons beste wense gaan saam met julle vir goeie gezondheid, en gelukkig trek julle daarom net Bloemfontein toe. So ek hoop en bid en vertrou dat ons mekaar daarom weer sal sien. Mag die Here saam met julle gaan in julle nuwe tuiste. Ja, van my kant af ook Yvonne en Johan, seën vir julle. Mag die Here julle vashou. Ons wydingslied vir oggend is lied 169, Heilig, Heilig, Heilig. Thank you.
slaan ons oor op naar die bergen. Waar vandaan zal daar voor ons hulp komen? Ons hulp komt van die Heere, wat hemel en aarde gemaakt heeft. Hij blijft altijd getrouw en hij laat nooit die werk van zijn handen vaar nie. Amen. Gemeente van die Heere, genade voor jullie en vrede van God, ons Vader, van Christus Jezus, ons Heere. En van die Heilige Geest. Kom ons loof nou die Heere met lied 334. God is liefde, juig ons harte. Stil te staan hierdie week by, nog altijd bij Jacob. Verlede week het ons stil gestaan bij Jacob, wat sy broer Esau, sy eersgeboorte seun gesteel het, toe hy sy pa bedrieg het. En Esau was woedend en het wraak gesweer, zodat Jacob moest vlug. En vanoggend is ons by Genesis 33. Jacob kom nou terug 20 jaar later uit Haran. En hy moet nou sy broer weer een slag sien. Maar voor ons dit saam lees, kom ons buig die hoofde. Heere, hoe lekker is dit om vanoggend in u teenwoordigheid te wees, ons te verlustig in u sorgende, liefdevolle, ontfermende, genadige teenwoordigheid. Ons aanbid u as ons Heere, die Vader van ons allemaal, ons Verlosser, wat ons met u bloed vrygekoop, ons voorspraak, wat in ons woon en ons help om te glo, help om die woord te verstaan, help om te leef, soos kinders van God. Heere, want dit is ons diepste wens, dis ook hoekom ons vanoggend na u woord verluister, sodat ons al hoe meer soos Jesus kan wees, maar ook soos Jesus kan leef, kinders van ons hemelse Vader. Ons wil nie maar net hoorders van die woord wees, nie maar daders. Daarom bid ons, o Gees van God, dat die vanoggendse skrif gedeelte en die nadink daarvan sal seën aan ons harte, zodat ons ook kan leef, soos hy ons leer. Ons vra dit in Jesus naam.
Ons lees vanochtend uit Genesis 33 van vers 1 af. Jakob en Esau ontmoet mekaar. Toe Jakob deur die spruit was, het hy vir Esau in die verte sien aankom met 400 man by hom. Jakob het die kinders onder Lea en Rachel en die twee persoonlike slavinne verdeel en die slavinne met hulle kinders op die voorpunt gesit. Lea met haar kinders was agter hulle en Rachel en Josef heel agter. Hy self het verbygegaan tot heel voor en toe hy nader na sy broer toe kom, het hy 7 keer diep gebuig. Esau het hom tegemoet gehardloop en hom omhels. Esau het sy arms om Jakob se nek gesit en hom gesoen en hulle het gehuil. Esau het opgekyk en die vrouens en kinders gesien en toe sê hy, "Wie is al hierdie mense by jou?" Jakob het geantwoord, "Dit is die kinders wat God in sy liefde aan my gegee het." Die persoonlike slavinne het met hulle kinders nader gekom en gebuig. En toe het ook Lea met haar kinders nader gekom en gebuig. Josef en Rachel was heel agter en ook hulle het nader gekom en gebuig. Toe vra Esau, "En wat is jou bedoeling met al daardie goed wat ek gekry het?" En Jakob antwoord, "Dit is om u vriendskap te wen." Maar Esau sê vir hom, "Broer, ek besit self baie. Wat joune is, moet joune bly." Toe sê Jakob, "Nee, as u my goedgesind is, moet u my geskenk aanvaar. Ek het na u toe gekom om u goedgesindheid te wen, net soos wanneer 'n mens in die teenwoordigheid van God verskyn. En u het my vriendelik ontvang. Aanvaar tog my geskenk wat vir u gebring is, want God was goed vir my en ek het oorgenoeg." Jakob het by Esau daarop aangedring en toe aanvaar hy die geskenk. Hy het vir Jakob gesê, "Breek kamp op dat ons verder kan trek. Ek sal vooruit trek om jou te beskerm." Maar Jakob het hom geantwoord, "U sien toch self, die ou kindertjies is maar klein en die lammertjies en die kalvers by my is nog swak. As een mens hulle net een dag te hard aandryf, is die hele klomp dood. Trek u maar vooruit voor my en dan kom ek op my gemak agterna. Ek sal volgens die pas van die vee en van die kinders na u toe kom in Seer." Toe sê Esau, "Dan los ek 'n paar van my manne by jou." Maar Jakob vra, "Waarom wil u dit doen? U is my toch goedgesind." Esau is daar die dag nog terug op sy pad Seer toe. Jakob het gaan tent opslaan by Sukkot en daar het hy vir hom 'n huis gebou. Hy het ook takkrale vir sy vee gemaak en daarom word die plek Sukkot genoem. Dit is die woord van die Here. Ek wil vanoggend begin deur met ons kinders te praat. Was jy al kwaad vir iemand, dan het jy hulle beklei en dit gaan regtig nie goed nie. Nie eens praat harder as die ander en jy is vies en jy is nie meer lus vir mekaar. Ons lees in die Bybel ook van so iemand, en dit was Esau. Esau was baie kwaad vir Jakob. Julle onthou mos nou, ons het laas week ook daarvan gepraat. Esau het aan die kortste end getrek van Jakob se poetse en goed, Jakob het Esau se eersgeboortereg gekoop vir 'n pot lensiesop. Later het hy sy pa Isak bedrieg, gemaak of hy Esau sodat hy Esau se eersgeboorte seën kan kry. En toe was Esau baie kwaad en hy sê hy gaan vir Jakob doodmaak. En toe moes Jakob vlug weg van sy mense af en hy daar in Haran by sy oom Laban gaan bly. Nou, vanoggend is ons nog by Jakob en dis 20 jaar later en Jakob kom terug weer na Kanaan toe en hy moet nou vir Esau ontmoet. Jakob het intussen 'n ryk man geword. Hy 4 vrouens en 'n klomp diere en 'n klomp kinders. En toe hulle daar Kanaan aankom, toe sê een van sy slawe hom uitgehoor, Esau is op pad met 400 man om vir Jakob in te wag. En Jakob weet sommer, hier gaan nonsens kom. En kyk, daar val hy op sy knie neer en hy bid en hy praat, "Here, help vir my, dat ek vir Esau in 'n goeie bui kan kry."
toe Esau by hom kom, toe het Esau nie een wapen in sy hand om hom dood te maak, maar slaan hy sy arms om Jakob en hulle word weer vriende. En so het Jakob en Esau weer by mekaar gekom en is hulle as vriende uit mekaar. Het Esau nie vir Jakob doodgemaak nie. Die Here kan hom mis help om iemand vir wie jy kwaad is of iemand wat vir jou kwaad is te vergewe en weer vriende te word. Ek verraai bietjie my ouderdom as ek dit sê, maar Jakob is die J.R. Ewing van die Ou Testament. Een ou wat niks of niemand ontsien as hy sy planne beraam en sy dinge wil deurvoer nie. En allemaal om hom moet het ontgeld. Esau moest het ontgeld, sy eie pa moest het ontgeld. Later sy oom Laban. En Esau het dit nie goed gevat nie, want Jakob het te ver gegaan toe hy sy pa Isaac bedrieg het en Esau sy eersgeboorte seun gesteel het. En toe het Jakob gevlug na sy oom Laban toe in Haran en daar het hy 20 jaar gebly. Die Here was hom goed daar. Hy het 'n ryk man geword met 12 kinders, 11 seuns en 'n dogter. Kom hy terug uit Haran. En hier tref ons hom nou aan in Genesis 32. Waar sy verlede en sy gekonkel hom uiteindelik ingehaal het. Voor hom wag Esau hom in met 'n kom ons sê maar 'n leermag van 400 man is 'n geduchte aanvalsmag. En dit voorspel niks goeds nie. As Esau goeie bedoelings gehad het, hoekom bring hy 400 man met hom saam? En agter hom is sy pa Laban, sy skoonpa, met wie hy een baie wankelrige en stram nie aanvalsverdrag moes sluit, toe hy uiteindelik daar weg is. En Jakob is tussenin, kan ons amper sê tussen die duivel en die diepblauw see. En daarom stuur hy een reuse geskenk vir Esau. Gelees gerus Genesis 32 om te sien hoe ongelooflik baie diere hy vir Esau gestuur het om sy gunst te wen. En hy verdeel sy mense in twee groepe en dink hy as Esau die eerste een doodmaak sal sy wraaklus dalk gestil wees en spaar uit die tweede groep. So is Jakob nog altyd besig om te konkel en toutjies te trek en planne te beraam, sodat hy Esau se wraak kan oorleef. En toe Esau daai dag opgestaan het, het hy waarskynlik gedink, voor die son vanaand ondergaan, is Jakob iets van die verlede. Hy sien weer so in sy geestesoog hoe hy van die veld afkom met die bokkie wat hy geskiet het om vir sy pa ete te maak en toe hy by die huis kom, toe sien hy net mooi vir Jakob uit die tent uitkom. Toe breë glimlag op sy gezig en nogal met Esau sy beste klere aan. En dit word weer bitter in sy keel net om daaraan te dink. En toch, toe Jakob alleen voor al sy mense uit Hinkepink na hom toe aangesikkel kom, waar Esau vir hom wag met 'n gevegsmag van 400 man, is dit nie met swaard in die hand wat Esau hom tegemoet gaan nie, maar met uitgestrekte arms om sy broer wat hy 20 jaar laas gesien het te verwelkom.
Dat lees ons in vers 4. Hoekom? Omhels hy sy broer, wat het daar gebeur? Wat het van sy wraakplanne geword? Is het maar een geval van bloed is dikker as water? Ek denk twee goed het gebeur. Wat Esau sy gesindheid verander het. Die eerste is Godse werk. God het Esau sy gesindheid verander. Hy is die een, lees ons in 1 Samuel 10 vers 9, wat gesindhede kan verander en mense tot versoening kan bring. Natuurlijk was hy hier aan die werk. Dit is die eerste ding wat ons moet raak sien. As ons nie in Godse beskikking glo dat hy dinge wat stikkend is weer kan heel maak, kan ons maar vandag nog ophou probeer. Maar daar was nog een baie belangrike ding wat ook gebeur het. Jakob het verander. Dit was hier diezelfde man wat 20 jaar geleden vol arrogantie vir sy pa en sy broer bedrieg het en moes vlug. Man wat 20 jaar lang touwtjies getrek het met sy oom Laban om te kyk wie kan vir wie uit oorleef. Het is een man wat door God voorgekeer is, wat nou voor Esau staan. Een man wat door God op sy heup geslaan is, zodat hij mank geword het om nooit te vergeet dat hij niet meer dieselfde mens is nie. Daarom kom hy na Esau toe, nederig, buig 7 keer voor hy by Esau uitkom, weg is die arrogantie van vroeger. En let op, hy sê nooit vir Esau jy en jou nie. Hy sê vir hom u. Hy noem vir hom selfs my Heer, as jy nou in die nuwe direkte vertaling gaan kyk, in vers 10. Hiermee het hy iets van sy hartsverandering laat blyk. Hy erken dat Esau sy meerdere is, dat hy, Jakob, sy minder is. Esau, die oudste broer, is in die regmatige erfgenaam. Wat het gebeur? Daarvoor moet ons terugblaai na Genesis 32. Toe Jakob terugkom by die beloofde land, voor hy die Jordaan kan oorgaan, ontmoet hy hele leer skare van engele vir hom by Machanaim. En dit het Jakob onwillekeerig laat dink aan die aand net voor hy uit die beloofde land uit is, toe God ook aan hom verskyn het, by Bethel in 'n droom. En dan lees ons daar by Machanaim, bid Jakob. Iets wat hy nie so gereeld gedoen het nie. En 2 dae later trek hulle deur die Jabokdrif. Daardie nag ontmoet hy God in 'n worsteling met 'n vreemde man, baie geheimsinnige gebeurtenis. En daardie nag het Jakob sy hele lewe verander. God het hom voorgekeer. Hy was mank aan sy heup. God verander sy naam na Israel, wat beteken God voer sy stryd. En Jakob was daarna nooit weer dieselfde. Hier lê die eindelike geheim van Jakob en Esau se vrede. Jakob het met God vrede gemaak. Dit het hom verander en daarom kon hy ook met Esau gaan vrede maak. Interessant genoeg dat ons nergens verder uit in Jakob se lewe lees dat hy weer met skelmstreke besig was. Jakob het as 'n nuwe mens in Kanaan teruggekom, want God het hom voorgekeer.
Ek en jy kan dit nou maar vanoggend goed hoor. Daar is geen skeur te diep. Geen afgrond te groot tussen jou en iemand anders. Dat dit nie deur God se wonderwerk heel gemaak kan word. Maar dit kan net gebeur as jy verander. As jy ophou bid, Here, verander daai een. Maak daai een anders en as jy begin bid, Here, verander vir my. Help my om anders te leef, anders op te tree, anders te dink. Verander my hart. Dan kan daar vrede kom in jou verhouding met ander. En dis wat hier gebeur, Jakob het verander en Esau kom het achter. Daarom storm hy nie met 'n swaard op Jakob af, soos hy hom voorgeneem het die oggend toe, maar storm hy met oop arms op sy lang verlore broer af. En kon hulle die eerste wankelrige treetjies na een pad van versoening begin loop. Ek sê wankelrig, want diep wonde en hartseer word nie in 'n oomblik genees. Het is 'n proses, 'n pad, waarop hulle moes begin stap, want stikkende verhoudings vat tyd om te herstel. Wonde genees langsamerhand, agterdog neem tyd om te verdwyn. En daarom sien ons vir Jakob en Esau na hulle aanvanklike herontmoeting aan die kibbel oor of Jakob saam met Esau moet gaan of nie, of Esau dalk in paar manne moet los by Jakob om seker te maak, Jakob trap in sy spoor. Esau en Jakob het nog harde werk voorgehad dat die vrede vasgesement kan word. Maar hulle is op 'n nuwe pad en uiteindelik sien ons vir Jakob en Esau sy aan sy as hulle later hulle pa Isaac in die Makpela grot daar in Hebron gaan begrawe. Hoofstuk 35. Die bekende Duitse teoloog Dorothy Zille het op 'n call by 'n perskonferensie waar sy oor versoening gepraat het en joernalis se vraag beantwoord. Die joernalis wou by haar weet of sy regtig dink dat mense kan verander. En toe sê sy vir die joernalis, dis die mees ongelowige vraag wat sy na hele lewe nog gehoor het. Kan ek het weer sê? Dorothy Zille sê, as jy dink mense kan nie verander, is dit 'n diep ongelowige uitgangspunt wat jy het. Jakkels kan van streke verander. God het Jakob voorgekeer. Jakob het verander. Stikkende verhoudings kan herstel. Moet herstel. In God se krag word dit moontlik, mits jy en ek bereid is om self te verander. Nie te wag vir die ander een nie, maar te sê, Here, verander vir my. Maak my anders, dat ek in vrede na my naaste toe kan gaan. Sodat ek wat stikkend is, kan heel maak. Maar God, vir ons daarmee help. Amen. Dankie Here, dat ons vanoggend moed kon skep. Vir die stikkende verhoudings waarin ons is. Verander ons, Here. Werk aan ons deur die Gees. Dat ons met sagte oë en oop arms vrede kan maak.
versoening kan bewerk. Ons bely dat dit deur U wonderwerk, deur die Gees wat mense kan verander, moontlik is. Moontlik is dat ons kan verander. Moontlik is dat die ander een kan verander. Doen dit, Here. Ons vra dit. In die naam van U Seun, wat ons verlosser geword het, Jesus Christus. Amen. Ek wil vanoggend as wet van die Here lees Galasiërs 5 vers 13 tot 26, waar Paulus skryf hoe die Heilige Gees vir ons verander. Julle broers is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit: laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word, dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur. Laat God jou verander. Laat die Gees van God toe om jou nie te maak. Ons sluit nou af met lied 5:2, U liefde en U trou. Aan die 4de vers sing ons: gee my inskikkelijkheid teenoor my naaste, Here, om met my medemens in harmonie te lewe. Ek gaan die eerste versie lees en dan sing ons vers 2, 3 en 4. U liefde en U trou, o Heer, omvat die hele aarde. Dit is die getuienis van U versorgingsdade. Ook ek het hier 'n plek, 'n tuiste in die land. Ek glo en ek bely, U het my hier geplant. Oh,
ontvang nou die seën van die Here. Gaan leef in versoening met mekaar. De genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees ons voorspraak bly by julle allemaal.